Ek weet dit is nogal radikaal vir party mense, die goed wat ek nou sê oor ons identiteit, dat ek en jy een is met God. Hy is my vermoë, hy is my gees. Ek is God op aarde want hy is deel van my, ons is een. En dis hoekom ons moet op 'n plek kom waar ons persepsie oor God verander. Hy is nie daar ver en ek moet na hom bid en ek moet wag en ek moet voor hom lê en ek moet hom smeek. Dis nie een met God nie. As ons daai identiteit verstaan, wie ons is, van die volheid van die Godheid, die skepingsbron en krag is in my en dit is tot my beskikking, dan moet ek begin die trigger ek is, I am, op 'n ander vlak gebruik. Begin te bely wat jy graag wil ervaar. Ek is opgewonde. Ek is gesond. Ek is voorspoedig, want dit is wie jy is, want dit is die God wat in jou is. Bely hom.